Welkom by ons bespreking oor die belangrikheid van bemarking op sosiale media. In vandag se digitale era is dit 'n deurslaggewende komponent van besigheidsstrategie. Sosiale media platforms bied ongeëwenaarde geleenthede om handelsmerksigbaarheid te verhoog. Deur konsekwent innemende inhoud te plaas, help besighede om 'n groot gehoor te bereik. Virale bemarking en deelvermoëns laat inhoud toe om vinnig te versprei, wat handelsmerkbewustheid nog verder versterk. Sosiale media bied 'n direkte kanaal vir interaksie met kliënte, die bevordering van 'n gevoel van gemeenskap en lojaliteit deur middel van intydse kommunikasie. In vergelyking met tradisionele advertensies is bemarking op sosiale media dikwels meer koste-effektief. Gereedskap soos Facebook advertensies laat presiese toeteiken om doeltreffende gebruik van bemarkingsbegrotings te verseker. Deur sosiale media te gebruik om interessante inhoud en spesiale aanbiedinge te deel, kan die aantal besoekers aan 'n maatskappy se webwerf werklik 'n hupstoot gee. Plasings en advertensies met oproepe tot aksie lei volgers na spesifieke bladsye soos bestemmingsbladsye, produkbladsye of blogartikels. Boonop maak die byvoeging van 'n handelkenmerke soos koopbare plasings op Instagram dit makliker vir mense om dinge te koop, wat tot hoër omskakelingskoerse kan lei. Sosiale media platforms verskaf gedetailleerde analise en insigte in gehoorgedrag, help besighede verfyn hul bemarkingsstrategieë vir voortdurende verbetering. Om 'n sterk en goed bestuurde sosiale media teenwoordigheid te hê, kan besighede werklik 'n voordeel gee. Om tred te hou met neigings en kreatief met die gehoor om te gaan, laat 'n handelsmerk uitstaan in vergelyking met mededingers wat nie so vaardig is met sosiale media nie. Om te kyk wat mededingers op sosiale media doen, bied ook nuttige idees en inspirasie vir jou eie strategieë. Ten slotte, sosiale media bemarking is onontbeerlik vir die verbetering van handelsmerkbewustheid en klantebetrokkenheid. Deur aanpasbaar en innoverend te bly, kan besighede langtermyn sukses behaal. Dankie dat jy gekyk het.